Ja, kom ons praat 'n bietjie oor die VSA en sy grootste bondgenoot is nou die Jode staat. Ja, dis nou nogal iets wat ou Trump so ruk terug kwyt geraak het. Ek sien hierdie ding is gepubliseer op TikTok op die 25ste April. Whether people like Israel or not, they have proven to be a great ally of the United States of America. They are courageous, bold, loyal and smart, and unlike others that have shown their true colors, hy praat nou van die Europese state, in a moment of conflict and stress, Israel fights hard and knows how to win. Nou ja, sê ou Donald J. Trump. Nou ja, ek wil vir jou eerlikwaar sê, Donald J. Trump moet 'n mens mooi verstaan. Ek het nou die dag geluister dat in 'n ou in 'n podcast sê, sy naam kom 38 000 keer voor in die Epstein files. Nou ja, nou wonder 'n mens vir watter redes is sy naam so daar en so baie daar. Ek meen, 'n mens kan verstaan een of twee of drie keer, jy weet, dalk so in die verloop van 'n e-mail of so. Maar hy is baie in die Epstein files. Daarom sal die Epstein files nooit ondersoek word nie, nooit sal die inligting uitlek, ordentlik uitlek nie en nooit sal daar vervolgings wees nie. Want hy en sy pelle is daar. So van ou Trumpie kan jy mens nie veel sê nie. Behalwe dat hy 'n leienaar en 'n bedrieger is, besig is met insider trading. En natuurlik, op hierdie stadium of tot en met nou, het hy die Jode geondersteun, want onthou, hulle het hom in 'n wys, hulle het hom so vas met die Epstein files. In hulle volksmoord van die Lebanese en van die Palestyne. Ja. Nou ja, so iets het interessant gebeur op 8 Junie 1967, wat vir jou bewys die Jode is geen bondgenoot van die VSA nie, is geen bondgenoot van enige land in die wêreld nie, beslis nie enige blanke land in die wêreld nie. En dit is dat daar die groot aanval was op die USS Liberty. Dit was 'n vlootskip van die VSA, is meer 'n navorsingsskip gewees. En in die Rooi See tydens die 1967 oorlog was hulle daar om waar te neem. En toe het die Jode met hulle jets, die IDF met hulle jets ingekom en hulle het daardie boot gebom. Daar is 'n hele klomp van daai matrose, mariniers, VSA soldate dood. Meer as 100 is beseer, van hulle is verbrand met napalm. En ja, die Jode het net eenvoudig gesê, luister, ons bom julle en ons gaan daarmee wegkom. En toe is daar vir hierdie mariniers, vir hierdie Amerikaanse soldate gesê wat op die skip was, na die tyd, julle mag nie hieroor praat nie, hoor, julle moet stil bly, sodat dit nie uitlek nie. Nou daai tyd was daar natuurlik nog streng beheer oor die media, maar die inligting het nou al so uitgelek, dat die ding nou al hoe meer bekend geraak het, en baie Amerikaners het tot 'n ontsettende ontnugtering gekom, dat dis nie Iran wat die VSA aangeval het deur die jare nie. Dit was die Jode staat en hulle het geen rede gehad om dit te doen nie. En tot vandag toe is daar geen rede gegee nie. Maar Thomas Massie het, ek dink op 8 Junie dan in die Amerikaanse Kongres 'n hele toespraak daaroor gelewer. En is baie belangrik dat 'n mens verstaan wat daar gebeur het, want as jy nou 'n bondgenoot is van 'n ander land, dan val jy hom nie aan nie. Jy vermoor nie sy president nie, want ons weet met die JFK files is die woordjie Israel oral in die files. Ons weet mos die files is gelek. En met 9/11 is daar 'n duidelike koneksie met die Mossad. Maar mens mag nie daaroor praat nie, want dan word jou video afgehaal. Dan praat ek nou nie eers van daai Israeli, daai sot, Amerikaanse sot, wat was sy naam? Jonathan Pollard, hy's 'n Amerikaanse Jood, wat gespioneer het vir die Jode in die VSA weermag. Hy was 'n Amerikaner gebore en daai inligting gaan oorhandig het net so aan die Jode. Ek meen, dit is die hoeveelste keer wat dit gebeur. Maar luister 'n bietjie na hierdie video, miskien word jy wakker. Thomas Massie has exposed that Israel used napalm bombs on the 1967 attack on the USS Liberty. Today in Congress, Massie has exposed Israel for the horrific crimes in attacking the American naval ship in 1967. The ship was an unarmed American research ship with over 200 on board. It was sailing in the Mediterranean until they spotted jets in the distance. These jets flew over them with the American flag flying high. There was not a cloud in the sky, and the jets started dropping every bomb they had, which included napalm, which was burning the faces and skin of every man on board. The Americans radioed the Israelis and begged them to stop, saying, "It's us, it's us." The Israelis cut communications and continued bombing for half an hour. 34 men burned alive. Over 100 suffered injuries that they never recovered from. It took the United States 12 hours to rescue the men. All of this information has been exposed by Thomas Massie today on the Congress floor. When you dig into the past of America's greatest ally, you'll uncover some horrific stuff. Ja, ou Trompie het sy land en sy mense uitverkoop aan die Jode. Ek het nou die dag 'n video gesien van hom daar by wat op een van Tucker se kanale was, waar hy sê hy het iets soos 'n 99% approval rating in die Jodestaat. So hy sê as hy vir ou Trompie sê as hy vir verkiesing hardloop in die Jodestaat, kan hy dalk wen daar as 'n president of 'n ding. Maar hy vergeet om te sê dat in Amerika het hy 'n 35%, 35% approval rating. So die Amerikaners is vir hom dik. Hulle het begin hom deur om te sien. En is baie jammer, want hy het nou nogal groot belofte gehou as 'n president. Maar die Jode gaan hulle hand met hom oorspeel en hy is maar baie onstabiel en ons gaan sien hoe die ding swaai in die komende maande. Ons gaan dit voor ons oë sien. Hoe swaai dit, hoe skeur die VSA af van Brittanje en van die Jodestaat. Sodat hierdie visioen, hierdie profesie van Openbaring in vervulling kan gaan, dat die nasies opstaan en die Joodse staat totaal van die tafel afvee. En die Bybel sê, die rook van haar verbranding sal opgaan tot in der ewigheid. Maar ou Charlie Kirk het ook agtergekom dat die Joodse staat niemand se groot ally is of groot bondgenoot, groot pal is nie. En hy het dit begin verkondig daar van die verhoog af, en onder andere het hy op 'n stadium 'n ander Amerikaanse Jood gekry, ou Dave Smith, en hom 'n bietjie gevra, "Jong, dink jy ook die Jode is ons groot bondgenoot?" Toe sê ou Dave, "Nee, my maat, as iemand jou saamsleep, elke keer moet jy nou in gevegte wees. Jy moet sy oorloë vir hom beklei. Jy moet jou seuns en jou dogters en jou belastinggeld gee vir sy oorloë. Hell, it's bad news." Ek mens het nie so pel nodig nie. En dit verklaar hoekom ou Charlie se kop op die blok was, ou maat. En interessant, van daai saak hoor 'n mens niks nie. Laaste stuk wat ek gehoor het, is dat die fragment van die patroon wat hulle iewers gekry het, ek weet nie of dit uit die liggaam uitgehaal het of so, sê hulle, die stem toe nou nie ooreen met daai jong man se vuurwapen wat hy gebruik het nie. Ek dink hulle hoop dat die Amerikaners dan daai saak gaan vergeet. Want daai ouetjie het nooit die moord gepleeg nie. Hy's 'n patsy. Patsy beteken hy was die afleimiddel. Almal moet fokus op hom terwyl die Mossad die dinge doen en op die vliegtuig klim en gee pad. En niemand ooit hopelik sal weet wat daar aangegaan het nie. Maar ek sien die Amerikaners is besig om stadig aan wakker te word. Jy sien hoe swaarder die Amerikaners kry, hoe meer hulle sukkel om kos te koop en brandstof in te gooi en hulle kinders by die dokter te kry, dan gaan 'n ou se ore oop. Nou hier in Suid-Afrika is dit eintlik veronderstel om ook te gebeur, maar ek dink die meeste ouens kry nog nie swaar genoeg nie. En wanneer dit gebeur, dan gaan hulle mooi verstaan wat Deborah al die jare vir hulle gesê het. Ons gaan almal op dieselfde bladsy wees. So kom ons luister bietjie na Dave Smith. Ek sê mos is 'n Amerikaanse Jood. Daar's Jode wat baie sterk praat teen die Joodse staat, teen die volksmoord wat daar plaasvind. 'n Mens is baie trots op hulle. Is Israel an ally of the United States? No. So you say Israel is not an ally. That is not an opinion that people hear a lot. Why is that? Look, all I'm saying is they have been constantly pushing America toward more aggressive policies, toward getting in more fights. And just like I always say, if you went out to the bar every single night with your friend, and every night your friend's trying to convince you to get into a fight, and while you're beating a lot of people up, you're also taking a lot of wounds and you're going to jail and you're getting in trouble, you got to stop hanging out with that friend. And so I think that you know what? I also don't believe in welfare, and they shouldn't get another dime of U.S. taxpayer money, and they should not. So Hold on. Their lobby, okay. Their lobby should register as a foreign That's a good agent, segue. Finish that. And they should stop blackmailing our politicians. Got it. So back to Josh.